Ons is in een reeks en ons is vandaag bezig met so reg in die middel en hierdie reeks gaan oor hoe leer die Here ons. Nou, daar is net een ding wat God ons wil leer in ons leven en dit is dat ons hom sal vertrou. Dit is die grootste ding wat hy by my en jou wil gehad het. En die begin toe die mens gemaakt het, toe hy gehad het, Adam en Eva moet hom vertrou met hulle vrye wil, want hy het vir hulle vrye wil gegee. Maar hulle het besluit, hulle kan nie God vertrou nie en hulle kan nie God se woord vertrou nie. As God sê, hy gaan na hulle kyk en hy gaan vir hulle lewe gee nie. Hulle moet eerder ongehoorsaam wees om vir hulle, na hulle self te kyk. En as gevolg van vertrouwen het die verhouding skade gelei tussen die mens en God. En al manier vandag om die verhouding weer te herstel is vertrouwen. Vertrouwen in Jesus Christus. Is om te sê, ek glo in Jesus, ek glo dat hy het vir my die verhouding kom herstel tussen my en God. En God wil jou vertrouwen hê. Jesus het die constant vir sy disciples gesê, julle is klein gelovig, julle loop elke dag achter my aan, julle hoor wat ek sê, maar nog steeds sukkel julle om te glo. God wil hê ons moet hom vertrou. En ek glo, as jy nou lang genoeg in die reeks was, daar is 5 goed wat hy gebruik in ons leven, om ons te leer om hom te vertrou. En dis oor hierdie 5 goed waar ons praat, oor die volgende 5 weke. Die eerste ene is praktiese lering. Ons het week 1 daaroor gepraat. Enige een van die boodskappe gemis het, kry dit gratis en verniet op ons YouTube channel, dan kan jy dit gaan luister. Praktiese lering is wanneer iemand vir die Bybel oopmaak en hy verduidelik het op so'n manier dat jy weet wat om daarmee te doen. So Jesus het nooit net gepreek om inligting oor te dra vir mense nie. Hy het nooit net gepreek dat mense moet hoendervleis kry en huil en aan huis toe gaan en sê, "Jeg, dit was 'n lekker preek, ek het goed skuldig ook gevoel nie." Jesus het gepreek vir verandering. En dis praktiese lering, as jy weet wat om met daai woord te doen en dit toe te pas in jou eie lewe. Dis baie belangrik. God gebruik dit in jou lewe om dat hy jou kan leer om hom te vertrou. Dis een. Nou hierdie 5 goed waar ons praat is nie in die Bybel nie. As jy enige iemand se storie hoor oor hoekom hulle God vertrou, hoe het hulle tot by die punt gekom dat hulle God kan vertrou, dan is dit een van hierdie 5 goed. Dan sê jy sal altyd hierdie in hulle storie. Beduidende verhoudings is iets waar ons laas week gepraat het. Verhoudings, God bring mense in jou lewe in en hy vat mense uit jou lewe uit en daar is mense wat groot rolle in jou lewe speel, sodat jy jou vertroue op die ount van die dag in God sal sit. Laas week het ons gesê, party mense trek jou helemaal weg van God af en maak het jy om glad nie wil vertrou nie. Ander mense is weer inspirerend en trek jou nader. En dan kry jy natuurlik vir elke David moet daar Saul wees. Iemand irriteer jou so, dat jy actually nie 'n keuse het, as om jou vertroue in God te sit nie. God gebruik mense in ons lewe, dat ons hom sal leer vertrou. Waar ons vandag praat, is privaat disciplines, en ek sal nou daar oor uitbrei, en dan die week daarna gaan ons praat oor persoonlike bediening, die oomblik as jy jouself beskikbaar stel, en begin dien, soos ek nou net vir julle hierdie klomp mense voor julle gewys het, dan werk God deur jou, en dan beleef jy iets anders in jou geestelike lewe met God, en dan deurslaggewende omstandighede, God leer ons altyd iets deur ons omstandighede. En hoe het ons nodig om daarna te kyk? So, moet nie die volgendes mis nie, maar kom ons kom terug by privaat disciplines. Wat 'n ongelooflike sat woord. Disipline. Niemand hou daarvan nie. En dit staan goed wat ek veronderstel is om te doen. Maar ek doen dit nie. Goed soos. Ek kan my beter begroot met my finansies. Ek moet dalk bietjie spaar. Is dalk moet ek bietjie begin gee. Of goed soos, dalk moet ek bietjie tyd maak vir my vrou. Tyd maak vir my kinders. Dalk moet ek bietjie tyd maak om net bietjie met die Here te praat en te bid. Dalk moet ek bietjie tyd maak om 'n antwoord te kry vir die krisis waarmee ek vandag in my lewe sit. Dalk moet ek bietjie tyd maak om te leer. Of goed soos, dalk het ek nodig om sekere gewoontes af te leer. Dalk moet ek bietjie minder drink. Dalk moet ek bietjie meer oefen. Dalk moet ek bietjie minder ongesond eet. Dis al daai tipe van goed. Julle weet wat privaat dissiplines is en ek kan 'n hele reeks hier oor preek en julle almal goed laat skuldig voel. Al is jy 'n baie goeie gedissiplineerde persoon. Na week 5 gaan jy sê ek wil niks meer hoor nie. Ek weet dit. Want dis hoe ons hou van hierdie woord van dissipline. Ons hou net nie daarvan nie. Maar kan jou waarborg God gebruik dit in my en jou lewe. En om dissipline in jou lewe toe te pas, is daar 'n paar voordele. En het jy geweet dat dissipline werk of jou gesindheid nou reg is of nie? Al suig jou gesindheid en jy staan elke dag op en jy gaan gym, dan gaan jy agterkom met werk. Al wil jy nie reg eet nie, maar jy begin reg eet, dan gaan jy agterkom met dit werk. So daar is sekere voordele aan dissipline, of jy nou daarvan hou of nie.
om het te doen nie. En ek noem vir julle net so vinnig twee, hier is die eerste een. Discipline word 'n obsessie later as het volgehou word. Het jy al mense gesien, hulle begin draf, en nog nooit gedraf nie, draf 1 of 2 kilo's en dan wil hulle le. En na jaar, dan hardloop hulle marathons, asof het niks is nie. Dis die mense wat ek kry 4 uur op 'n sonnaandmiddag in Zanien son, op pad Kentucky toe my draairoomhuis te kry, dan hardloop hulle langs die pad, dan denk ek, dis inspirerend, maar as ek nou een hamer het, het ek jou gegooi met een. Jy weet, dis die type discipline, dis met die keer frustrerend, want dit raak soos obsessie, of fietsryers, dit gebeur, ek vry fiets, persoonlik self, dit gaan wild. As jy constante discipline in jou leven toepas, kan het heeltemal 'n stokperkie raak. Wat begin het by ek hou niks af van nie, kan dalk begin ek hou baie daarvan. Het jy al mense gesien wat tuin maak en hulle hou daarvan? Of hulle hou nie daarvan as hulle begin nie, en dan as hulle na ander mense toe gaan, hulle gaan kuier, dan loop hulle eerst dier jou tuin. En dan gaan hulle jou nou eerst vertel, wat jy hier moet doen, wat jy daar moet doen, wat jy daar... Terwyl dit als begin het by ek hou nie daarvan nie, word het 'n stokperk en obsessie. Die tweede ding van discipline is, die resultaat van discipline is altyd vooruitgang. Altyd vooruitgang. Nooit is het stagneer nie. Nooit is het ek beweeg agteruit in my lewe nie. As jy goeie discipline in jou lewe toepas, soos die gym, of fietsry of hardloop, dan kom jy agter, jy is gesonder as ooit. Soos reg eet. Na een ruk van constant reg eet, of jy nou daarvan hou of nie, voel jy gesonder, is jy gesonder. Jou lewe gaan vooruit. En discipline is iets wat die Bybel ook van praat. Dis iets wat ons allemaal nodig het. Inteendeel, jylle kan vanoggend hier so sit en getuig saam met my, dat van die disciplines wat jy in jou lewe begin toepas het, het jou gered. Het jou gehelp, en dis hoekom jy is waar jy is vandag. So ons kan eintlik nie sonder dit gaan nie, net soos daar in ons geestelike lewe sekere disipline is. Nou, Jesus praat spesifiek van 3. En ek gaan volgende net kyk na hierdie 3, daar is baie, maar ek gaan volgende net kyk na hierdie 3, net om bietjie meer daaroor te praat en te sê, en dalk gaan daar iets vir jou oop, en dalk besef jy, jy het dalk nodig om in een van hierdie 3 aandag te gee. Nou, anders as die vorige preek wat ek gepreek het, want baie van die goed waarvan ek praat, kan jy nie, is nie 'n to-do list nie. Vandagse preek is eintlik 'n to-do list. Dis goed wat jy kan toepas in jou lewe. En sien hoe groei jou vertroue in God. Jy gaan dit beleef. Nou, die 3 goed waarvan Jesus praat, is gee, gebed en vas. Ek is eintlik veronderstel om oor elkeen aparte preek te preek, maar ek gaan al 3 somme vinnig deurdraf. Dis 3 privaat disciplines wat jy in jou lewe kan begin toepas, en jy sal sien dit gaan vir jou werk. Om Jesus te volg, gaan alles oor, om te hoor wat hy sê en het toe te pas in jou leven en dan die vrug te sien. En as jy dit nie doen nie, dan is jy net besig om kerk te hou in jou eie leven. Dan is om Jesus te volg net 'n goeie idee vir jou. So ek glo vandag gaan hy met jou praat, nou ek wil jou voor die tyd waarsku. Jy gaan dalk goed hoor waarmee jy gaan konflik beleef in jou binnenkant. Dit gaan vir jou bietjie uitdagend wees. As ek praat oor gee, gaan ons nie volgende spesiale offerande opneem nie. Dit het niks te doen met ek soek jou geld nie. Die kerk het nie jou geld nodig nie, die Here het dit ook nie nodig nie. Dit gaan oor die beginsel daarvan dat ons nodig het om te weet dat dit is 'n privaat dissipline in ons lewe wat ons kan beoefen. En jy mag dalk van die goed wat ek gaan sê niks hou nie. En dan wil ek jou net herinner, dis sê ek wat dit sê nie is Jesus. So asseblief wees vir hom kwaad. Ok, so ek gaan net vir jou sê wat daar staan. En daai spanning wat jy dalk mag beleef vir oggend, wil ek vir jou sê, is 'n geloofsspanning. Dit gaan jou geloof groei. Net soos wanneer jy spanning in jou spiere beleef as jy gym, jy voel hoe seer is dit, as jy jou arm so maak, jy skeer eindelijk jou spier, jy breek hom eindelijk af, en dan word hy al hoe groter en dan breek hy op. Hy breek en dan word hy groter. Net so kry jy 'n geloofsspanning in jou lewe, iets wat vir jou ongerieflik is, iets wat jou gaan uitdaag buite jou gemaakzone. As jy tyd daaraan spandeer en daarmee en dit hanteer in jou lewe, gaan jy agterkom jy gaan 'n groter geloof groei. So daar's van julle wat in julle kop dalk met my gaan sit en argumenteer, dis great. Moet dit net nie net wegjaag en uit jou lewe uit probeer verskoon en sê dit het niks met my uit te waai nie, ek hou nie hiervan nie. Die Here het 'n plan vir jou. So kom ons spring weg met gee. In Jesus se tyd het 'n orthodoxe Jood eintlik 23% van sy maandelikse inkomste weggegee aan almoses, tiendes en offergawes.
Een tiende was 10% van sy inkomste het hy gevat vir die kerk. Almoes is, wanneer mense langs die pad gestaan en beer hulle het, en hulle moes dit, en hulle moes vir die mense geld gee, en offergawe is, as die offergawe maandjie voorbij gekom het, het hulle geld ingegooi. In totaal was het 23% een maand. Hulle was baie weties geweest. En hulle het dit so gedoen. Nou vandag, doen ons het nie meer so nie. Ons leef nie meer onder die wet van die Oud Testament nie, en die Nuwe Testament behoort alles wat jy het in die Here. En die Here sê, ek gee dit vir jou, sodat ek jou kan gebruik in hierdie wêreld. As jy aanneem alles is net joune, dan maak jy 'n verkeerde aanname. Dis 'n gierige aanname, dis gierigheid. Ek gee dit vir jou sodat jy jou kan bemagtig om te doen wat ek wil hê jy moet doen in hierdie wêreld. En dis hoekom Jesus oor hierdie gepraat het. Die Jode het egter nie gegee vir die regte rede nie. Hulle het nie gevoel God het hulle bemagtig en nou kan hulle God se werk in die wêreld uitleef nie. Hulle het gevoel ek het 'n ander doel met gee. Ek wil aansien hê. En weet julle, baie keer doen ons dit ook. Jy gee by jou maatskappy byvoorbeeld. Jou maatskappy gee. Jy is die besigheidseienaar en jy gee, maar jy gee omdat jy wil advertensie hê in 'n koerant. Jy wil aansien hê. Of jy gee, maar jy moet spesifiek weet waantoe dit gaan. Daar's goed waar ons baie keer gee op my voorwaardes. En ek wil hê jy moet mooi luister na wat Jesus daaroor sê volgend. Nêrens sê Jesus ons moet voorwaardelik gee nie. En waaroor gaan gee? So, ek wil wegspring en hierdie vele lees. Matteus 6 vers 1 gee Jesus een vers vir inleiding vir al hierdie dissiplines. Hy sê moenie julle godsdienstige pligte. As Jesus sê godsdienstige pligte, praat hy van privaat dissiplines. Dis 'n plig. Soos ons pligte in ons huis gehad het, ek moes die asblik uitvat en die gras sny en al daai goed. Moenie julle godsdienstige pligte in die openbaar nakom om deur mense gesien te word nie, want dan kry julle geen beloning van julle Vader wat in die hemel is nie. Nou, ek sal nou praat oor in die openbaar. Ek wil hê jy moet twee goed in hierdie versie raak sien. Die eerste een is, daar is pligte en daar is 'n beloning. Daar is pligte en daar is 'n beloning. En afhangend wat jou doel is met gee, gaan afhang van jou beloning. So, dan gaan hy aan en dan praat hy nou spesifiek oor gee in die tweede vers, en hy verduidelik vir ons hier. Hy sê, as jy byvoorbeeld armes help, moet dit nie uitpasy nie. Dit doen die skynheiliges in die sinagoges en op straat, sodat mense met lof van hulle kan praat. Dit verseker ek julle, hulle het hulle beloning klaar weg. So hierdie ouens se doel met hierdie plig, met hierdie privaat dissipline, is dat iemand vir hulle sal hande klap. Jy en jy alleen weet hoekom gee jy. Iemand moet vir hierdie ouens hande klap. Jou doel is dalk, nee, dit moet iemand help. Wat is jou doel? Hoekom gee jy? En wat is hulle beloning? Die hande klap. Dis jou beloning. En kyk wat sê Jesus in vers 3. Hy sê, nee, as jy iets vir die armes gee, moet jou linkerhand nie weet wat jou regterhand doen nie. Nou, wat beteken dit? Nou, tot vandag toe is daar teologies baie debat in teologiese sirkels oor jou linkerhand moet nie weet wat doen jou regterhand nie. Die goed is aan een lyf. Hierdie ding kan alles sien wat die ding doen. Wat beteken dit? Jesus praat van hoekom gee jy? Dis waarvan hy daar praat. Jou motief maak saak. Nou ek kry baie keer mense hier by wat ek al gehoor het, wat kommentaar lewer, by Kruispad doen ons die straatkafee. Vir die wat nie weet wat 'n straatkafee is nie, dis soos 'n bazaar. Maar ons deel alles verniet uit vir mense wat behoeftig is. Ons nooi 'n klomp mense uit, so daar's klere, groceries, kos, kruieniers, ons sny hare, ons doen pedies en manies. Nou adverteer ons dit wild en wyd en suid oor die oral waar ons kom en ons sê vir die mense, kom ons wil graag vir julle gee. Nou sê mense, jy kan nie dit doen nie. Jou regterhand mag jy weet wat doen jou linkerhand nie. Dan vir een of ander rede kry ons dit goed reg om die Bybel te verdraai, laat dit ons pas. En weet julle, mense het al hierdie skrifversie as 'n verskoning gebruik om nie te gee nie. Niemand mag dit in any case weet nie. So as ek dit nie doen nie, gaan niemand dit in any case weet nie. Het jy al ooit so daaraan gedink? En dan dink ek by myself, so Jesus het 5000 mans, sonder hulle vrouens en hulle kinders, wat as elkeen een van daai gehad het, was dit 15000 mense, het hy geheimsinnig gevoer, niemand het geweet daarvan nie. Almal was by mekaar.
Jesus het vir Lazarus uit die doodheid opgewek, niemand het dit gesien nie, hy het al hy wonderwerke gedoen, hy het al sy tyd gegee, hy het vir sy disippels geld gegee en gesê, gaan koop kos, en hy het alles persoonlik gedoen, ek wonder hoe weet ek dit nou vandag, ek sy het seker uit met hom uit, Jesus het in die publiek homself laat kruisig, het homself gegee vir my en jou, en ons kan baie keer die Bybel heeltemal verkeerd interpreteer, dit gaan oor jou motief, oor hoekom jy gee, waaroor gee jy, hoekom doen ons straatkafee by Kruispad, die geheim sit in die volgende versie, sodat jou goeie daad verborgen kan bly, en jou vader wat sien wat verborgen is, sal jou beloon. Hoekom doen ons dit? Wat probeer Jesus vir ons leer? Gee is nie een koöperatieve ding nie. Gee is een persoonlike ding. En die oomblik as jy besluit om jou tyd te gee, of jou geld te gee, of jou energie te gee, of jou talente te gee, dan gaan het oor jou. En nie oor die een vir wie jy dit doen nie. Soos wat die skynheiliges het gedoen het nie. Kyk wat doen ons, het gaan oor hulle, ons geef vir hulle. So klap nou vir ons hande asseblief. Dit gaan altyd oor jou. As jy opdaag vir 'n straatkafee, hoekom reël Kruispad straatkafees? Vir jou. Belangriker vir ons is wat gaan die Here in jou doen op 'n dag soos daai, as wat hy in die mense lewe doen vir wie ons gee. Dis ons motief. Jesus het gesê, mense sal weet julle is my disippels, namate julle mekaar lief het. Hoe gaan mense weet ek is lief vir hulle as ek nie vir hulle gee nie? Dit gaan, dis 'n persoonlike ding tussen jou en die Here. So dis 'n dissipline wat jy net moet doen. Om te veel te worry oor hoekom doen ek, hoekom doen jy dit? Jy doen dit vir persoonlike groei. Maar om te veel te worry oor waantoe dit gaan, maak jy regtig saak nie. Want God wil in jou werk. So nou staan daar 'n ou by die robot en bedel. Nee, ek kan nie vir hierdie ou gee nie, ek gaan hom dronk maak. En ek wil in dieselfde asem sê, ek gee nie sommer vir ou wat bedel nie. Nee, ek kan nie vir hierdie ou nog geld gee nie, want al wat hy doen is hy drink dit weg. Ek gee nooit vir iemand wat bedel nie. Maar die feit van die saak bly, as jy weet die Here het gesê jy moet, ten spyte van jou aannames wat jy daaroor maak, moet jy dit doen. Want hy wil vir jou iets leer. Hy wil geloof in jou groei. Ten spyte van of ek besluit het, ek doen dit nooit. As ek ervaar, hy sê vir my ek moet, moet ek gaan. En soms voel jy moet. En dan moet jy aandag gee. Ten spyte van of jy weet of het gaan goed of sleg wees, want jy het eintlik nie beheer daaroor nie, net God het. So, wat sal gebeur as jy hierdie regtig glo? Jy mag dalk begin gee, op 'n konstante basis. Jy mag dalk begin aandag gee aan daai klein stemmetjie wat vir jou sê, doen iets. Jesus praat spesifiek hier van geld. Jy mag dalk ophou gee, want jy kom agter jy doen dit vir die verkeerde rede. Wat sal gebeur as jy regtig hierdie glo in jou lewe? Daar's 'n dag en 'n datum in ons almal se lewe, wanneer ons laaste asem gaan uitblaas. Ek hoop nie dis nuus vir jou vanoggend nie. Die statistiek sê 1 uit elke 1 mens gaan dood. En wat ek weet van almal van ons is van daai dag af, wat in jou laaste asem uitblaas, vertrou jy God 100%. Hoekom? Want jy het in elk geval nie 'n klou wat gaan gebeur of hoe dit lyk nie. En Jesus sê eintlik vir jou, waarof van ons gaan van daai dag af terug tot waar jy nou is. En jy vertrou my nou al. Jy begin dit nou al doen. Jy sien geld kompeteer vir jou afhanklikheid teen God. Jesus het altyd gesê, jy kan nie God en Mammon dien nie. Wat beteken dit? Dit beteken nie God en die duivel nie. Duivel is nie jou vyand nie, hy is verslaan aan die kruis. Jou vyand is geld. Ons glo dat baie keer, geld maak my nie gelukkig nie, maar as die syfertjies optel in my bankrekening, dan smaak ek breër. Nee? Kom ons wees eerlik. Dit is nie meer geld wat ons gelukkig maak, dit is geld wat ons goed bestuur wat ons gelukkig maak. En as jy die basis van jou geld, dan is jy 'n gelukkige mens, dan is jy eintlik finansieel vry. Dit is wat finansiële vryheid beteken. En Jesus sê, ek kom vir jou beursie, want ek weet waar jou afhanklikheid lê.
Een privaat discipline wat je nodig hebt om te beoefenen, zodat je zorgt dat je geld niet baas raak in je leven is, die begin gee. Begin gee. Jij besluit wel. Gee. Maar het onthou net, het gaan oor niks anders behalwe oor jou en wat ik in jouw leven wil doen. Zo. En bij Kruispad wil ik niet vanochtend sê, ons gee nie, ons gee juist. En die Heere seën ons gemeente. Moet net nie ophou nie, dis 'n privaat discipline wat ons leer om God te vertrou. So, dankie Hannes, kan ons afstap van geld af? Ons kan. Kom ons gaan aan na gebed toe. Gebed. Nou hier is ook, een ding wat ek wil sê, is baie mense bid ook, want jy het 'n idee van wat gebed is. Jy het ook 'n rede vir hoekom jy bid. Baie mense bid gewoonlik as hulle iets lekkers wil hê, soos 'n nuwe kar of 'n selfoon of 'n huis of 'n verhouding. Ander mense bid as hulle in die nood kom, soos wanneer hulle in die hospitaal is of wanneer dit finansieel sleg gaan. Mense het verskillende redes hoekom hulle bid. En ons het hierdie ding in ons kop van man, ons kry nie wat ons vra nie. Want die Bybel sê dit ook mos. Ons het nie wat ons vra nie. En al wat ons gaan doen is ons gaan soos 'n kind nek aan God se rokspand totdat hy vir ons gee wat ons wil hê. En dis hoekom ons nie het nie. Daar is niks meer frustrerend as om te hoor, dit reën nie, want ons bid nie. Is dit die doel van gebed, om God se arm te draai, en draai dit wel God se arm, en wil ek regtig 'n God dien, wat vir my alles gee wat ek wil hê? My kind is 11 en hy soek 'n kar, gaan ek hom vir hom koop? Sien God die groot prentjie, weet hy waarmee is hy besig? Wat is die doel van gebed dan? Baie mense sien die doel van gebed is, ons wil net hê wat ons wil hê, wat ons sal gelukkig maak. En dis baie keer 'n verkeerde persepsie van gebed, want dis glad nie hoekom God vir ons gebed gegee het nie. So Jesus leer ons oor hierdie persoonlike dissipline. Jesus sê, verder as julle bid, moet julle nie soos die skynheiliges wees, hulle hou daarvan om in die sinagoges in die straathoeke te staan en te bid, sodat die mense hulle kan sien. Dit verseker ek julle, hulle het hulle beloning klaar weg. Hierdie ouens, waarmee hy hier praat, is die Jode. En hulle wou hardop gebid het en voor mense gebid het en baie belangrik gelyk het en hulle het weer 'n ander klap gesoek. Hulle het al die tyd die eer gesoek. In plaas van God wat die eer moes kry. Hulle het hulle eie agenda gehad en wat is hulle beloning? 'N Ander klap. Iemand loop daar buite rond en sê: "Jesus, het jy daai al gehoor bid? Hy's so goed." Weet jy hoe maklik is dit om daai tipe belonings te kry? Sê net die regte ding op die regte tyd. Laat mens, dis baie maklik, jy ken iemand goed genoeg en jy sê net wat hy wil, wat hy moet hoor. Jesus sê nee, as jy bid, gaan na jou kamer toe, maak die deur toe en bid tot jou vader wat jy nie kan sien nie. Jou vader wat sien wat verborg is, sal jou beloon. Wat is gebed? Is 'n persoonlike gesprek tussen jou en jou hemelse pa. Is daar iets daarmee verkeerd om in die openbaar te bid? As jy hande klap soek, definitief. Maar as jy met jou pa wil kommunikeer, geen probleem nie. En dit gebeur tot in die openbaar. En as jy jou oë toemaak en jy begin met jou pa kommunikeer, dan gaan dit oor 'n verhouding, nie net ek wil hê wat ek wil hê nie, pa. Dan kom jy agter, as jy jou oë toemaak, hy weet klaar alles wat ek nou gaan sê. En in daai oomblik besef jy, ek het hom eintlik nodig in my lewe. Ek het eintlik sy raad nodig. Ek het eintlik sy perspektief in my lewe nodig. Dis wat gebed doen. Toe Jesus in die tuin van Getsemane was, toe val hy op sy knieën en hy sê, Here, laat hierdie beker, as dit U wil is, laat hierdie beker by my verbygaan. Maar nie my wil nie, U wil. Hoekom het Jesus gebid? Jesus het gebid sodat hy in die wil van God vir sy lewe kan bly. En elke keer as hy sy oë toegemaak het, het hy gesê, Vader, ek is afhanklik. En dis die doel van gebed, is om ons afhanklik te hou van God. Beteken dat ons moenie vra vir wat ons wil hê nie. Natuurlik kan jy vra vir wat jy wil hê. Maar jy moet volkome vertroue daarop staan dat sy wil sal geskied op sy tyd. Jesus het opgestaan en kruis toe gegaan. Gebed maak ons afhanklik van God. Dit leer ons om afhanklik te wees van God. Dit leer ons om ons vertroue op God te sit. En as dit 'n privaat dissipline in jou lewe is, gaan jy agterkom hoe persoonlik hy graag in jou lewe wil betrokke wees. En hoe afhanklik jy eintlik van hom is, as jy dit op 'n gereelde basis doen. Die probleem is, gebed praat van ons tyd,
En dis waar die moeilijkheid in kom. Want tyd is ons waardevolste bate en ek is te besig. Ek is te besig. Nou ek wil jou uitdaag vandag en sê as jy te besig is, vooral as jy besig is, op die besigste tyd in jou dag, vat jou dagboek, dink jy deur jou dag en dink aan die besigste tyd van jou dag en gaan in daai tyd in en gaan vat 5 minute, begin met 5, of maak er al 10 minute. En sê luister, verskoon my, ek sluit nou my kantoorse deur. Ek het nou lunchtijd, maar ek het gaan sit gauw bykie in die kar. Vat net 5 of 10 minute. En bid elke dag. Ek dink jy gaan achterkom, jy gaan meer tyd kry in jou skedule as wat jy ooit gedink het is moontlik. Want weet jy wat gebeur, wanneer jy oor toe maak om te bid? Baie keer is jy besig om een of ander stry te stry, konflik te vermy. Baie keer het jy uit idees uit gehardloop oor een spesifieke onderwerp, maar die oomblik as jy gaan sit en jy raak rustig in jy bid. Dan kry jy een antwoord. En kom jy achter, o, ek het eindelijk nog geheeltijd gehad, die Heer het nog geheeltijd gehoor. Hy was nog geheeltijd by my, hy het my eindelijk nog geheeltijd gesê. Maar ek raak nie stil nie. Ek vat nie die tyd nie. As jy die private discipline in jou leven gaan begin toepas, gaan jy achterkom hoe werkelijk God rarig en hoe nabij rarig in jou leven is. Vas! En hierdie is seker die meest uitdagendste een van allemaal. Vas. Nou, baie mense dink vas is net, moet ek eet nie. Nou in die Bybelse tyd, al wat daar was, was kos. Daar was die TV's nie, daar was die internet nie. Daar was die WhatsApp of Facebook nie. Daar was die so baie drank soos ons vandag het nie. Ek het 'n lysie hier, kom ek lees om vir julle. Wat het ons alles vandag? Chocolates? Koffie? Selfone? Seks? Dit was daai tyd ook. Drank? Boeke? Lees, dalk is jy boekwurm, partytjies, kos, baie kos, biltong, droewors, flieks, shopping, nee, geld, internet, verslawingsmiddels, en ek kan aangaan. En wat beteken vas? Vas beteken, jy staak een van daai goed, of twee van daai goed, of drie van daai goed, op jou eie persoonlijke tyd, staak hier dit vir 'n periode van tyd in jou leven. Hoekom sal ek dit wil doen? Want jy kom nie achter dat hy goed beheer jou leven, en jy kan nie sonder dit functioneer nie. En om te vas en die persoonlijke discipline in my leven toe te pas, private discipline in my leven toe te pas, ga my dalk net weer nieuwe perspektief gee. Ga my dalk laat achterkom waarmee is ek besig. En vandag is al baie goed waarvan ons moet vas. En weet jy wat gebeur die oomblik as jy begin vas? As jy elke aand jou glas wijn of jou bier drink as jy by die huis kom, jy is nie alkoholist nie, maar jy besluit, kom ek staak alkohol vir 'n maand? Dan begin jy onttrekkingssintome beleef. Dalk nie fisies nie, maar emosioneel. Kom jy achter, o, krisis, ek is afhanklik van die goed. Dalk, en vas is nie net, stop het nie, vas is ook vervang, daai tyd wat jy dit sou gedoen het met iets anders. En dalk vervang jy jou eettyd met gebed, elke middag ete. En kom jy achter, ook krisis, kos is eintlik in beheer van my lewe. Dalk vervang jy jou selfoon tyd met, kom ons speel 'n board game saam met die kinders elke aand. En kom jy achter, wat sy mag in die selfoon in jou lewe. Dan kom jy achter hoe werk die Here regtig deur jou en in jou. En jy gaan dalk emosionele onttrekkingssintome beleef, jy gaan ook net nie lekker voel in jou emosionele kant nie, of jy gaan dalk fisiese onttrekkingssintome beleef as jy regtig verslaaf is aan iets. En jy mag het dalk net nooit weer toelaat in jou lewe om jou te beheer nie. En dis hoekom ons vas. Ons vas om achter te kom, wat beheer my lewe? Nou, hoekom moet ons dit doen? Want ons allemaal is in een lichaam. Hier is, julle allemaal weet hier nie. Het jy geweet, jy is in een lichaam? Maar het jy ook geweet, dis nie wie jy is nie. En hy het foute. Ek sê vandag, elke lichaam het foute, en hoe weet ek het, hy het een geboortevlek. Iewers is al vlek. Jou lichaam is nie perfect nie. Was nog nooit nie. Jy is in een lichaam, maar dis nie wie jy is nie. Dan het ons een siel, ons wil, ons denke en ons intellect, die ding waarmee ons redeneer, die ding waarmee ons voel, die ding waarmee ons besluit te maak. Maar ons is
gees. Hoekom vas ons? Want jou lichaam beheer jou leven baie keer. Terwijl het andersom moet wees, Godse gees in jou moet jou lichaam en jou leven beheer. Hij moet jou lei. Hij moet jou vertel om jou conflict te hanteer. Hij moet jou vertel om jou vrou lief te hê en jou kinders lief te hê en jou man lief te hê, hoe om jou medemens te hanteer. En as jy net constant naar jou lichaamse begeertes luister, mis jy dit. Jy mis dit. En dis hoekom ons vas. Jesus sê, as jy vas, moet jy nie soos kyn heiliges met lang gesigte rondloop nie. Nou wat hy ons daai tyd gedoen het, is hulle het gevas van kos, en dan, hoekom lyk jy so af? Ek vas alweer. Ek vas alweer. Huh? Ja, maar jy is goed. Jy kry dit reg om te vas. Hulle mismaak hulle gesigte. Ek neem aan hulle het seker maar as. Vier as op hulle gesigte gesmeer, dat hulle nog 'n bietjie witter gelyk het. Hulle mismaak hulle gesigte sodat die mense kan sien dat hulle vas. Dit verseker ek julle, hulle het hulle beloning klaar weg. Hulle rede vir vas was ook weer eens om die lof te ontvang of God se eer te steel. En dit was nie opreg van ek het nodig om die Here se gees deur my lewe te laat werk nie. Nee, as jy vas versorg jou hare, was jou gesig sodat niemand kan sien dat jy vas nie. Behalwe jou Vader wat nie kan sien nie. Wat jy nie kan sien nie. Jou Vader wat sien wat verborgen is, sal jou beloon. Nou wat is hierdie beloning waarvan Jesus die hele tyd praat? Wanneer dit kom by jou geld? Ek het al baie mense gehoor wat gesê het, ja, ek het R100 gegee, toe gee die Here vir my R2000. As dit jou motief is om te gee, dan is jy agter geld aan, dan is jou motief nog steeds verkeerd. Maar ek het al mense gehoor wat gesê, die Here het gesê ek moet gee, en toe ek gegee het, toe ontdek ek, ek het eindelijk baie. So jou beloning mag dalk net wees, dat die Here vir jou wys hoe hy reeds vir jou voorsien. En by gebed, ek het eindelijk agtergekom, ek het God meer nodig, ek het meer perspektief in my leven nodig. En dit kom by vas, dat jy sy stem harder kan hoor. Dat jy kan hoor wat om te doen. Mense vas baie keer ook. Hulle vas omdat hulle die Here sy arm wil draai. Hy moet nou vir my gee wat ek wil hê. Dis nooit die doel van vas in gebed gewees nie. Dis nooit die doel van gee gewees nie. Dis sodat jy die Here sy gees kan aanstel om sterk in jou lewe te lei. So wat is jou beloning? Jou beloning is God wat 'n werklikheid word, wat jy kan vertrou. Dis jou beloning. So wat leer ons volgend? Hy wil hê, jy moet hom vertrou met jou geld. En hy gaan kom vir jou beursie, want hy weet, daar is 'n kans dat jy dit meer, dat jy jou beursie meer gaan vertrou, as dat jy hom gaan vertrou. Hy wil hê, jy moet hom vertrou met jou tyd. Soos gebed, wanneer jy tyd maak om bietjie te lees, of te bid. Maar die tyd maak om te leer oor iets wat vir jou moeilik is, wat jy nie weet hoe om te hanteer. Hy wil hê jy moet hom vertrou met heerskappy in jou lewe, deur vas. En as jy enigeen van hierdie private disciplines gaan toepas, glo ek gaan jou vertroue in die Here groot raak. Glo ek gaan jou hoor, glo ek gaan jou beleef. Gaan jy kan terugkom en sê, ja, ek het hierdie beleef terwyl ek dit gedoen het. So wat doen ons? Hier is ons to-do list. Geef hom jou eerste paar hande. Dit is 'n beginsel besluit in ons huis. Maak dit 'n beginsel besluit in jou huis. Besluit hoeveel jy wil gee, als behoort aan die Here vandag. Maar als wat in jou hand sit, is nie net vir jou gebruik nie. Sê vir hom, Here, asseblief gebruik dit. Help my dat ek nie afhanklik raak van my geld nie, maar dat ek altyd afhanklik sal bly van U. So besluit om eerste te gee. Nommer 2, geef hom jou eerste paar minute. En vooral op die tyd wat jy die besigste is, soos ek nou gesê het. Jy besluit wanneer jy dit doen en hoe jy dit doen. Ek gaan nie vir jou sê hoe om dit te doen nie. En gee vir die goed wat in jou lewe heers, gee die goed wat in jou lewe heers op. En hier is die geheim. Jou gesindheid kan maar sak. Kan ek dit weer sê? Jou gesindheid gaan dalk aan die begin sleg wees. Maar daar is 'n resultaat en as jy gaan aanhou gaan jy beleef wat God in jou en deur jou wil doen. So hy nooi jou uit. Hy sê, hierso is vir jou godsdienstige pligte. Hier's vir jou privaat dissipline en ek wil geloof binne in jou bou. Is jy bereid om my toe te laat om dit te doen? Volg my. Luister wat ek vir jou sê. So, probeer dit vir 'n maand.
Dalk is het vir jou te lang, probeer het vir 'n week. Dalk het jy nodig om vir 3 weke nie chocolates te eet nie. Huh? Dalk gaan jy achterkom, daai ou wat altyd by die werk aankom en sê, en allemaal drink koffie, hy kom aan, nee, ek het niks koffie nodig nie. Waar is die hamer? Christus. Dalk gaan jy achterkom dat jy daai persoon raak. Dat jy sê, maar, ek het achtergekom, ek het nie daai, ek is nie afhankelijk nie. Ek het nie daai afhankelijkheid in my lewe, nodig om my te heers nie. Dat is baie goed waarvan ons in vandagse lewe kan vas. En dalk is het tyd vir so iets. Kom ons bid saam. Ons hemelse Vader, dankie vir die woord volgende. Dankie Jesus dat jy ons kom leer en ons constant leer en aanhou leer. Ek wil bid dat jy ons sal help en dat jy ons die ywer en die energie en die inspirasie sal gee om te vas van goed wat heers in ons lewe. Dat ons sal tyd vat en sal bid oor onderwerpe in plaas van net om te doen wat ons dink is reg. Here, dat ons regtig sal gee. Ons sal besef, maar jy is ons bron en nie ons beursie nie. Here, mag alles wat ons doen, gee, bid en vas, nooit gaan oor enig iets anders, behalwe om ons vertroue op u groter te maak nie. Mag ons besluit om op te hou gee vir aansien. Om op te hou gee, want ons trek 'n voordeel daaruit. Maar om te begin gee, omdat dit is wie ons is. En dis wie ons, wie die gees ons lei om te wees. Mag ons begin bid, en besef hoe nodig ons u het. En Here, mag ons begin vas, sodat die gees ons kan lei. In die naam van Jesus. Amen.